Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Welkom ook al die kykers wat weer ingeskakel het ons eredienstyd saam. Nou ons gaan vandag 'n nuwe reeks begin, 'n reeks wat handel oor Jesus se eerste 7 woorde na sy opstanding. En ons gaan vandag net kyk hoe hy met Maria praat en verduidelik hoekom is dit vir jou en my belangrik. Maar voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Loop van met die drome, loop van met die hart, loop van met die klinkende cymbale. Alles wat asem het, loof die Here. Alles wat asem het, loof die Loop van met die drome, loop van met die hart, loop van met die klinkende cymbale. Alles wat asem het, loof die Here. Alles wat asem het, loof die Here. Prys hom met ons stemme, prys hom uit die hart, prys hom in die hemel en op aarde. Alles wat asem het, loof die Here. Alles wat asem het, loof die Here. Ons is besig om te kyk na wat is die werk wat ek en jy moet doen tussen Jesus se opstanding en sy hemelvaart. Nou, hemelvaart was hierdie week gewees en ons het dit herdenk en hy is terug na die hemel toe en net soos wat ons hom sien opvaar, so gaan hy terugkom na die mensdom toe. En terwyl al hierdie goed aan die gang is, het ek begin werk, net in my eie lewe en binneste, aan wat was die werk wat die disippels moes doen tussen sy opstanding en sy hemelvaart. Want, hoekom is dit belangrik? Die werk wat die disippels moet doen, is dan ook baie die werk wat ek en jy moet doen. Hulle werk hoe om uit die trauma uit te kom van sy moord op 'n kruis, die skok uit te kom van hier staan hy uit die dood uit op. Maar ek dink albei daai goed was verskriklik, maar hulle toe nog 'n groter skok. En dis die skok van, hoorie, ek gaan terug na die Vader toe, en dan gaan julle my werk verder moet vat. So ek dink die disippels het altyd in die begin gedink, ons gaan saam met Jesus 'n bende vorm, en ons gaan die Romeine omverwerp, en dan gaan hy die leier word, en dan word ons politiese leiers, soldatenleiers, en dan gaan ons, weet net, hierdie Jode verder vat, en groter en sterker maak. Toe kom Jesus en hy verander die plan. En sê, weet jy, dit gaan nie oor aardse oorwinning en aardse mag nie, dit gaan oor geestelike oorwinning en geestelike mag vir alle volke en nasies. So, ewe skielik, binne 'n kort tydjie verander daai disippels se brein heeltemal van, hier sterf hy, so hy gaan nie 'n politiese leier of 'n weermagleier word nie, hier staan hy uit die dood uit op, en hy sê vir ons, hy stuur ons om die wêreld te gaan verander. Hy stuur ons om vir almal te gaan vertel dat Jesus leef en dat hy verlossing en vergifnis van sonde kan bring. So hulle kry hierdie groot skok van hulle hele lewensdoel verander. Hulle hele lewenspurpose, alles verander. So nou vra ek, hoe het Jesus hulle voorberei vir sy hemelvaart? Hoe het Jesus hulle voorberei vir, ek gaan terug na die Vader toe en julle gaan my werk verder vat? Want jy sien, eintlik is dit dieselfde voorbereiding vir my en jou, né? Eintlik na ons trauma en ons seer en na ons hemelvaart, ons gee ons pyn weg, dan sê die Here, okay, en nou is jou doel, jy's geroep. Nou is jou doel, gaan troos jou broer of suster. Nou is jou doel, gaan maak 'n verskil in hierdie wêreld. Nou is jy een van my volgelinge en disippels en gaan leef dit uit. So ek het gaan sit en dink, wat was die opleiding wat Jesus sy disippels gegee het? En ek wil daai selfde opleiding hê en ek gaan probeer om dit aan jou te gee. Nou die boeke wat ek daaroor gelees het, praat van Jesus se eerste 7 woorde. Nou baie bekend is Jesus se laaste 7 woorde. Dis sy laaste 7 sinne wat hy gesê het aan die kruis,
Vader vergeef hulle weet nie wat hulle doen nie, of ek is dors, of hy kyk na Johannes en sê, Johannes, daar is jou moeder, hy kyk na Maria en sê, Maria, daar is jou seun, dis sy woorde, aan die kruis sê hy, it is finished, dit is volbring, so dis sy 7 laaste woorde, baie preke, baie boeke daaroor, maar Jesus, sy eerste woorde na sy opstanding, daar is nie so baie boeke daaroor nie, dis nie so baie preke nie, hoekom nie? Want dis eintlik ons opleiding, en dis ons werk wat ons moet gaan doen, en dis die werk wat die disippels moet doen. Nou, ja, soos jy weet, daar word die boeke geskryf oor die werkgedeelte, nie, daar word boeke geskryf oor die lekker gedeelte, die laat die dag gedeelte, jy is vergewe, alles is okay, gaan net aan, dis die lekker boeke, maar kom ek en jy gaan doen die werk, kom ek en jy word opgelei om disippels van Jesus te wees, is nie die topverkoper nie, want nie almal teken op om 'n disipel te wees nie almal teken op om die werk te gaan doen nie, maar ek gaan jou vir so 'n paar weke nou vat, tussen hemelvaart en Pinkster en dit wat voor lê, gaan ek jou vat na, kom ek en jy word 'n disipel, en ons leer wat die disipels geleer het, en ons gaan doen die werk wat Jesus my en jou geroep het, om te doen, en ons vat dit verder, en ons bou die kerk, en ons verander lewens met die krag van Jesus Christus. Die storie waartoe ek jou vat, is Jesus wat uit die dood uit opstaan, en Maria wat eerste by hom kom. Nou, wat Maria hier gebeur, is nie net persoonlik tussen Jesus en Maria nie, dis eintlik tussen almal van ons en die opgestaande Jesus. Dis wat gebeur met die opgestaande Jesus en ek, en hoe hy my leer en hoe hy jou leer, wat ons moet doen. Kom ons gaan kyk aan Johannes 20, vanaf vers 11 af. Dis waar Maria vroeg daai oggend Jesus se opstanding by die graf kom. Johannes 20:11 sê, Maria het buite die graf gestaan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk en in die graf ingekyk. Sy sien toe 2 engele met wit klere aan wat sit op dieselfde plek waar die liggaam van Jesus gelê het. Een aan die kopkant en een aan die voetekant. Hulle vra haar, vrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle het my Here weggeneem en ek weet nie waar hulle hom neergelê het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en Jesus daar sien staan. Maar sy het nie besef dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom huil jy? Wie soek jy? Sy het gemeen dat dit 'n tuinwerker is en het vir hom gesê, meneer, as u hom weggedra het, sê asseblief vir my waar u hom neergelê het en ek sal hom gaan haal. Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai om en sê vir hom in Aramees, Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar, moenie aan my raak nie, want ek het nog nie na die Vader opgevaar nie. Ga na my broers en vertel vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, en na my God toe, wat ook julle God is. Maria Magdalena het die boodskap aan Jesus se disippels gaan oordra. Ek het die Here gesien. Sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Nou, hier sien ons een van daai eerste 3 groot woorde, groot sinne van Jesus. Die eerste een is, hy vra vir haar, waarom huil jy, wie soek jy? Die tweede groot woord is, hy noem haar naam, hy ken jou naam, hierdie is baie kosbaar. En die derde een is, moenie aan my raak nie, gaan vertel my broers, en ek gaan na God en na Vader toe, wat ook julle God en Vader is. So ons gaan na elkeen van daai kyk in die weke wat kom en nog die ander, maar kom ons begin by die eerste gedeelte. Maria, sy kom by die graf, sy soek Jesus, sy dink, hy's nog dood. Sy kry 2 engele wat daar sit, wat vir haar sê, wie soek jy, waarom huil jy? En sy sê, ek huil oor my Here wat weg is, my meester, my geliefde, sy het hom gedien, sy het hom gevolg, en skielik is hy weg. En hulle sê vir haar, hy's nie hier nie. En dan sien sy sien Jesus, maar sy weet nie dis Jesus nie. En hy vra ook hierdie vraag, waarom huil jy? Nou net baie vinnig, ek weet nie van jou nie. Maar as ek 2 engele sien, sjoe, ek gaan vir 'n rukkie stop. Ek gaan net vir 'n oomblik sê, hallo, vertel my, wie's julle, wat gaan hier aan? Wow, ek het 'n engel gesien. Maria Magdalena was so lief vir Jesus. Onthou, toe was hy nog nie die Christus nie.
Onthou, hy was nie Jesus Christus ons Here nie, hy was net Jesus. Jesus wat op aarde rondgeloop het, haar genees het en bevry het. Jesus wat amazing goed gedoen het. Maar sy was so lief vir Jesus, dat 2 engele kan haar nie impress nie. Mense, ek dink dis merkwaardig. Ons vandag, ek bedoel, ons dien Jesus Christus, wat uit die dood uit opgestaan het. Hy is amazingly powerful. Ons dien die ware God, maar ons breek vinnig as ons 2 engele sien. Ons breek vinnig as ons enigiets weird sien, as ons enigiets snaaks hoor, as enigiets niets verby ons vlieg, dan stop ons en sê, dis interessant, lees hierdie nuwe boek, kyk na hierdie nuwe storie, kyk hierdie nuwe geloof, kyk hierdie nuwe dit. Ons breek vir enigiets. Maria, sy is nie tevrede met 2 engele nie. Sy soek Jesus, wat hulle hier begrawe het. Waar's my Jesus? So, Maria het 'n unieke hart gehad, waarna ek en jy baie kan kyk en baie na kan verlang en sê, ek soek ook so hard, om net Jesus so aan vas te hou. Maar okay, die storie gaan aan, en die tuinier in haar kop vra vir haar ook, waarom huil jy? En op haar oomblik, hier's 'n baie unieke ding van waarom huil ons? En ek dink dis waar ons hele storie moet begin. Die vraag, waarom huil ons? Nou, voordat ons daarby kom, Jesus begin 'n pad met Maria stap. Jesus begin 'n pad met sy disippels stap. En die pad is 'n pad van selfontwaking, wakker word. Ja, Jesus sinnetjie wat vir my baie belangrik is. Jesus se opstanding uit die dood uit was my opstanding uit die bed uit. Hoe klink dit vir jou? Jesus se opstanding uit die dood beteken die mensdom se opstanding uit die bed uit. Wat is die bed? Ons slaap. Ons is geestelik aan die slaap. Ons droom oor allerlei nonsens. Ons is in sonde vasgevang. Ons is in selfsug vasgevang. Ek en jy slaap geestelik oor wat aan die gang is in die mensdom, in die wêreld, en God, en Jesus, en redding, en hel, en bose geeste in die geestelike wêreld. Ons slaap. Maar toe Jesus uit die dood uit opstaan, toe maak hy ook die mensdom wakker. En dit begin by Maria. En wakker word begin by selfontdekking. Hey, wie's ek? Ek's 'n mens. Wat maak ek hier? Wat's my doel op aarde? Hey, hoekom het God my geroep? Hoekom leef ek? Hoekom het ek asem in my mond? Hoekom is daar bloed deur my hare? Daar vind selfontdekking plaas, altyd saam met Jesus. Dis die amazing ding wat Jesus doen. Hy kom openbaar nooit net homself aan jou nie. In sy openbaring openbaar hy ook jouself aan jou. Hy tel 'n spieël op en sê, ek is binne in jou. En ek is in jou beeld te gelykenis, of jy's in my beeld te gelykenis geskape. En 'n Jesus ontdekking is altyd 'n selfontdekking. So hy maak Maria wakker met die vraag, waarom huil jy? En dis 'n vraag wat ek en jy eintlik moet beantwoord nou vir onsself. Waarom huil jy? Of laat ek so vra, waaroor huil jy in die lewe? Ek bedoel, ons kan maklik praat, wat maak ons bly, né? Rugby maak ons bly, geld maak ons bly, vakansie maak ons bly. Daar's 'n klomp lekker goed wat ons bly maak, maar dis net, vandag is ek bly, môre het ek vergeet daarvan. Maar waaroor huil ek? Dis 'n trappie dieper as wat maak my bly. Jy sien, waaroor ek huil, begin in my hart ingaan. Wat my bly maak is hier oppervlakkig, hier bo rond. Maar waaroor ek huil, dit gaan bietjie dieper in. Nou, ek het hierdie stappe in my eie lewe gedoen, net gekyk, waaroor huil ek? En toe kom ek agter, ek huil oor 'n klomp lekker goedjies. Ek huil wanneer die kerk vol is, ek huil wanneer mense in lewens verander. Ek huil oor mooi flieks, as ek saam my vrou 'n fliek kyk, ek is nie regtig nie, maar kom ons sê maar so. Ek huil oor mooi goed wat gebeur in die lewe, né? En dan kom ek agter, maar ek huil ook oor regtig hartseer goed wat gebeur. Ek huil wanneer mense skei. Ek huil wanneer kinders seer kry. Ek huil oor ons land, oor armoede, oor swaar kry, oor boemelaars op straat. Ek huil oor mense wat in shacks moet bly en nie warm water het nie. Ek huil oor die onregverdigheid in politisie, dat biljoene rande in rigtings gaan, maar dit word nie afgekanaliseer na die reg. Dis net persoonlik, dis goed waaroor ek huil. Ek huil as mense hel toe gaan.
as sonde mense se lewens verwoes en hulle glo die leuen dat sonde lekker is en dat sonde beter is en die eie ek en verwoes my lewe in drugs en drank en net plesier. Ek huil wanneer mense se sonde hulle verwoes en hel toe vat. So ek het die vraag gaan vra asof Jesus my die vraag vra, waaroor huil jy? En as jy wil begin om jouself te ontdek, as jy wil begin om Jesus te ontdek, as jy wil begin ontdek, waarom is jy hier, moet jy die vraag beantwoord. Waaroor huil jy? Ek het nog een verder dat jy vra, as jy vra waaroor huil jy, ek het hierdie vraag, wat is jou Popeye moment? Jy sê, Popeye moment, ja, ek het 'n Amerikaanse prediker, Bill Hybels, jy kan sy goed gaan luister en lees, incredible predikant, en hy sê altyd, jy moet ontdek, wat is jou Popeye moment? Nou, Popeye is die man, wat hy vat al die houe en die stampe in die lewe, totdat hulle vir Olive, sy vrou, sy geliefde, iets aan Olive doen, né? Dan sê Popeye, if you can stand, stand no more. Dan eet hy sy spinasie en dan pop sy spiere en dan klap hy die hele spul die mekaar. Onthou, Popeye. Nou, jou Popeye moment is wanneer jy sê, I can stand, stand no more. Dit beteken, ek kan dit nie meer vat wat nou gebeur nie. Jy moet ontdek, wat tref jou so diep, dat jy dit nie meer kan vat nie? Wat maak jou so kwaad? Wat maak jou so ongelukkig? 9 uit die 10 keer, is dit jou roeping. Dis waarom Jesus na jou toe kom en sê, ek wil jou gebruik. Vir wat, Here? Vir jou Popeye moment. Wat maak jou so seer? Wat maak jou so kwaad? Wat stuur jou so diep, dat jy dit nie meer kan vat nie? Dis dalk, liewe Jesus, binne in jou. Wat vir jou sê, dis waar ek jou wil gebruik. So, hy begin disippels te leer, te train, deur te sê, ontdek jouself, waarvoor is jy op aarde? En dan vra hy, en wat jou oplossing? Hy vra vir Maria, wie soek jy? Met ander woorde, wie is die oplossing? Na wie kyk jy vir die oplossing vir jou Popeye moment? Kyk jy na regering? Kyk jy na politici? Kyk jy na geld of 'n bank? Jy sê vir my, anders ek sal die wêreld verander as ek soveel miljoen het. Of anders ek sal die wêreld verander as ek net hierdie kontak het. Of ek sal die wêreld verander as skole net beter is. So, waar kyk jy vir jou oplossing? Ons ken Maria se antwoord. Ek soek Jesus. En hier's 'n wow antwoord. Jesus staan reg voor haar. Kan ek jou iets leer oor jou lewe? Jy soek Jesus in jou moeilikste hartseer tye. Jy soek Jesus in jou Popeye tye en hy's reg voor jou. Jy sien hom nie raak nie. Want jy's verblind deur jou woede, jy's verblind deur geld, jy's verblind deur kerk, deur politici, jy's verblind deur jou geskiedenis, jou kultuur, jou veldkleur, klomp goed verblind ons en Jesus is wham bang reg voor jou in jou lewe en jy sien hom nie raak nie. So, kom ons begin ons training as disippels van Jesus met hierdie vraag. Waaroor huil jy? Wie's vir jou die antwoord? En sien jy Jesus raak reg voor jou in jou lewe? En as ek en jy hierdie 3 goed aan gaan begin werk, dan begin ons regtig disippels word wat hierdie wêreld kan verander. Kom ons luister na hierdie volgende lied. As die storms van my twyfel ewig om my woed en my ongeloof se wysheid my weer laat verdwaal, hou ek vas aan lewenswoorde, ankers uit 'n boek, gekerf uit baie smarte, verseël met liefdesbloed. Kom na my toe as jy moeg is, kom na my toe, ek gee rus. Kom na my toe, dat ek jou lief kan hê en jou wêreld heel kan maak. Kom na my toe as jy moeg is, kom na my toe, ek gee rus.
Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek wil 'n disipel word. Ek wil hê Jesus moet my gebruik, my seer gebruik, my verlede gebruik, alles waardeur ek is. Ek wil 'n disipel word in sy weermag. Kom ons bid saam daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat U ons almal roep. En dit begin by, waaroor huil ons? En na wie soek ons? En hoe gaan U ons gebruik om hierdie verskil te maak in hierdie lewe? Here, ons meld aan, met ons seer, met ons pyn, met ons verledes, met ons vrae, meld ons aan en sê, hier is ek. En Here, baie dankie dat U reg voor ons staan. U is in ons lewens betrokke. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.